Het jy al ooit gewonder hoekom sommige projekte slaag terwyl ander misluk? Die geheim lê in die aanvanklike organisasie. 'n Goed gestruktureerde projek is soos 'n goed uitgeleide padkaart wat jou na sukses lei. DevOps breek die projek op in kleiner, meer hanteerbare komponente of werkpakkette. Dit help om die projek se omvang te verduidelik en verseker dat alle vereiste take uitgevoer word geïdentifiseer. DevOps dien as 'n fondament vir skedulering, hulpbrontoewising en begroting. Dit verseker dat geen take oor die hoof gesien word nie en bied 'n duidelike struktuur vir die span. Lede. DevOps word geskep deur belangrike lewerbare items te identifiseer en dit in kleiner items op te breek. Komponente. Dit is belangrik om die WIPs as 'n lewende dokument te handhaaf en dit op te dateer soos die projek vorder. Ten slotte, die ontwikkeling van 'n werkverdelingsstruktuur is noodsaaklik vir die effektiewe organisering van 'n projek. Dit help om take te bestuur en te verseker dat alle aspekte van die projek gedek word. Dankie dat u by ons aangesluit het.